Ek wil vir julle iets van myself vertel wat ek dink jy nie geweet nie. En dit gaan dalk nou skok vir jou wees. Maar ek is 27 nie. Ja, ek is 38 en ek lyk een dag ouder as 45 nie. Nee. Ek is bang vir niks nie. Daar is nie 'n vrees in hierdie wêreld wat my so vang nie. Daar is, ek is nie bang vir spinnekoppe nie, ek is nie bang vir slange nie. Ek is nie bang vir my vrou nie. En ek dink dit is oor die rede dat al my vrese wat 'n mens moontlik kan hê, alles waarvoor jy kan bang wees, al my vrese is in een gegooi. En daai vrese is so erg dat dit my hele lewe oorgeneem. Ek is so bang vir vlieg. My hele band weet selfs al, as ons op 'n vliegtuig klim, jy vat nie aan my nie, jy praat nie met my nie. Die mense wat saam met ons vlieg, dink seker ek is die mees ongeskikste mens wat hulle al ooit gesien het, want as hulle my groet, groet ek nie terug nie, want ek het 'n coping mechanism gekry. Iets wat my help. En ek het dit gesien by die diere. Jy weet as 'n dier skrik, hulle noem dit playing possum. As jy skrik, gaan jy dood. As ons opstyk, doen ek dit. En dit werk. Maar hierdie een spesifieke dag moes ek van die Kaap af terugvlieg Pretoria toe. En my vrou is saam met my. En dis die een passasier wat jy nie eintlik saam met jou wil hê nie, want sy wil kuddel, sy wil hande vashou, sy wil my slaaitjie met my deel. En toe sy my hand so vat, toe sê ek vir haar, jy ken die reels. Op 'n vliegtuig is dit elke man vir homself, so los my uit. Maar terwyl ons al sit en ek maak my oë toe, toe die pilot wegtrek, toe weet ek, hierdie is my type pilot. Jy weet, hy het die engines alles gegee en dit is wat my so frustreer het. Meeste van die vliegtuie voel of hulle in tweede rad opstyg en dan dink ek, kan ons nie net bietjie meer gee nie. Want ek is ook judgmental op 'n vliegtuig. Ek kyk na mense, jy mag net 8 kilos vat vir bagasie in die vliegtuig en dan kom mense met sulke Edgar sakke daar aangestap. En dan dink ek, jy gaan nie rede wees dat ek doodgaan vandag en dit is waar my vrees is. Maar toe daai man wegtrek, toe weet ek, hierdie is die ou wat geweet het Joe is op die vliegtuig. Jy weet as hy vliegtuig so opstyg, net so draai opgaan, dan skep hy daai eerste wind en dan sak hy so, dan kry ek my eerste beroerte. En soos wat ons opgaan, vir die eerste keer wanneer ek so gemaklik voel, daar's nie een stamp nie, nie een stoot nie, nie bietjie turbulence nie. Toe ek so by die ruit uitkyk, toe sê ek vir my vrou, wow, kyk hoe mooi is dit hier buite. En dis asof sy vir my sê, welkom by jou eerste vlug. Asof ek 'n kind is wat vir die eerste keer die buitekant sien. En ek sê vir lief, kyk hoe mooi is die lig. Dit is 'n tipe blou wat ek nog nooit gesien het nie. Ons weet die lig is blou, as jy daar bo kom, dis 'n mooier, helderder blou. En terwyl ek uit by die venster uit staar en dan kyk na die grond onder in hierdie oop blou lig hierbo, sien ek daai donker wolke oor Gauteng. Dis die swartste wolke wat ek nog gesien het. Dis daai week wat Centurion en almal so verspoel het. En ek was al deur sulke wolke en dis nie lekker nie. Toe ons deur daai wolke gaan, tweede beroerte. En die angstigheid my oorval dadelik, want ek het geweet hierdie vlug gaan iewers skielik van 'n droomvlug, die lekkerste vlug wat ek nog ooit gehad het, na een van die naaste gevoelens wees wat ek ooit gehad het. Maar kry net daar 'n openbaring van wat vandag vir my beteken. So dat ek so kalm raak oor hierdie hele vlug, want ek sê vir my vrou, ek sê, weet daai mense daaronder, hulle sal nooit weet wat so 'n mooi dag vandag is nie. Hulle sal nooit weet hoe mooi die son geskyn en hoe blou die lug hier is nie, want al wat hulle vandag sien is hierdie donker wolk wat oor hulle hang. En ek wil vir hulle sê, yes, dit is 'n mooi dag. Ek is aan die ander kant, as jy net kon sien wat wag aan die ander kant van die wolke, sê jy besef hoe mooi vandag is, maar hulle is vasgevang in hierdie tydelike onweer. En dit laat my dink toe aan hoe ons in ons persoonlike lewe ook soms net vaskyk in daai tydelike donker wolke, laat ons vergeet om die sonskyn aan die ander kant te sien. Het jy geweet daar's meer sonskyn daar in Suid-Afrika as wat daar ooit bewolkte dae is? Daar's meer dae wat ons oorbly kan wees as dae wat ons negatief kan wees. Maar ons kies om vas te kyk in hierdie negativiteit. En in ons eie lewens doen ons dit self. Jy trek hierdie tydelike identiteit trek ons aan en ons dra dit asof dit ons in is om permanent te hê. Goed is te sê soos ek's werkloos. Nee, jy is nie werkloos nie. Jy is jou. Maar jy is net tussen kontrakte, tussen werke. Jy is net nou op 'n periode waar jy werk soek. Of jy sal sê ek het die krapste lewe ooit. Nee, jy het nie 'n krappie lewe nie. Jy gaan dit nou deur 'n rowwe paar dae.
of my huweliks op die rots, en nee, jou huweliks nie op die rots nie, as jy actually net dieselfde hoeveelheid aandag gee aan jou huwelik, as wat jy gee aan die tyd wat jy spandeer om te moan oor jou huwelik, kan ek jou beloof, jy gaan 'n goeie huwelik hê. My vrou maak nou die dag die fout. Sy sê vir my, my lief, ek is vet. Toe sê ek vir my engel, jy is nie vet nie. Jy het vet. Dit baie beter in my kop geklink. Hoopelik begin sy hierdie week weer met my praat. Maar ek besef hoe vat ons hierdie negativiteit en ons vat dit, maak dit ons in tydelike situasies wat ons as permanent sien. En dit is hoe ons met ons lewens is. So terwyl jy daar sit, terwyl dit rustig is, wil ek hê, sit gou vir my jou hand op jou bors. En van julle gaan net bietjie mooi voel, maar hy sit nie aan die linkerkant soos ons geleer het nie. Hy is actually meer in die binnenkant van jou bors, in die middel. Hou jy net jou hand daar. Een ding wat ek besef het op hierdie vlug, so as ek pyn in my niere het, gaan ek dokter toe en dan sê vir my, Joe, jy moet 'n bietjie aflê van daai energiedrankies af. Hierdie nierstene van jou is lyk soos 5 karaat diamante. En as ek pyn in my regterkant het, sê my dokter vir my, "O, oh, Joe, hy lewer van jou klap hande net vir 'n glasie water. Jy moet bietjie meer water drink." En as ek pyn in my linkerkant het, dan sê Joe, "Luister hierop. Hou op stres oor wat jy doen. Jy gaan nie al die mense gelukkig maak nie. Jy is nie roemuis nie. As jy so aanhou, gaan daai maag swerbars. Maar die een ding wat hulle my nie kan waarskyn nie, is hierdie ding wat binne in my bors klop. Sien, niemand sê vir jou hoeveel beats hy het nie. Jy weet nie wanneer hy gaan uithardloop. Dis een dag en as hy stop, is alles verby. Ek glo persoonlik jou hart is so belangrik. Selfs die Bybel sê, bewaar jou hart, want dit bepaal jou lewe. Maar die hart van vol is, loop die mond van oor. My juffrou, Afrikaanse juffrou, sit trots wees op my. So terwyl jy met jou hand op jou bors sit, wil ek jy moet besef. Solank daai ding klop, beteken dit jy het purpose. En solank daai ding klop, beteken dit waar ook al jy deurgaan, maak nie saak wat nie. Dis nog nie verby. Sit jou hand op jou bors en